Welkom by vandag se luistermeditasie in ons reeks Ek glo. Dit is vandag maandag 8 November en ons dink verder oor God wat groter en meer is en ons dikwels verras. Vandag se tema is Ek glo in 'n God wat voorsien en versorg. Die skrifgedeelte waarby ons gaan stilstaan is Psalm 107 vers 1 tot 8 en vers 40 tot 43. Ek wil jou uitnooi om te beweeg na 'n plek waar jy kan stil word. 'n Ruimte waar jy ervaar tyd beweeg stadiger. Waar jy bewus kan word van God se nabyheid. Haal vir 'n oomblik diep asem en kom tot rus met die wete dat niks jou kan skei van die liefde van God nie. Here, dankie dat ek weet, niks wat verlore is, nie weer gevind kan word nie. En niks wat tot 'n einde kom, nie ook weer 'n nuwe begin het in U nie. Mag my ore vandag ontvanklik wees om die geluid van die Gees te hoor. En mag my oë oop wees om U Gees se beweging te sien. Gee my die krag om gehoorsaam te reageer op U stem. Om ons te help om ons gedagtes te rig op God, gaan ons luister na die lied Die Geluid van die Gees, gekomponeer deur Georgia Kelly. Psalm 107 vers 1. Loof die Here want hy is goed.
Aan sy liefde is daar geen einde nie. So moet die mense sê wat die Here bevry is, die wat hy uit hulle nood bevry het en uit baie lande versamel het, uit die ooste en die weste, die noorde en die suide. Party was verdwaal in die woestyn in 'n barre wêreld en kon die pad na 'n bewoonde stad nie kry nie. Hulle was honger en dors, hulle was uitgeput, maar in hulle nood het hulle na die Here geroep om hulp en hy het hulle gered uit hulle ellende. Hy het hulle op die regte pad gebring en by 'n bewoonde stad laat uitkom. Hulle moet die Here loof vir sy troue liefde, vir sy wonderdade wat hy aan mense doen. Dan vers 40. Dit is die magtiges wat hy tref met vernedering en wat hy laat ronddwaal in 'n wilde wêreld sonder pad. Hy beskerm die armes teen verdrukking en maak hulle nakomelinge so talryk soos kleinvee. As die opregtes dit sien, is hulle bly. Alle onreg het tot 'n einde gekom. Wie verstandig is, moet op hierdie dinge ag gee. Hulle moet let op die Here se dade van trou. Wanneer ons nadink daaroor dat God versorg en voorsien, dink ek onmiddellik aan die begrip van selfstandigheid, wat in ons kultuur amper soos 'n heilige dogma geraak het. Ons sê maklik dinge soos, as dit moeilik raak, tel net jouself aan jou kraag op, of fake it till you make it. Ons probeer gereeld ons pad in hierdie wêreld vind, sonder om te veel te vra vir hulp. Dit is amper asof ons nie ons swakheid wil ontbloot nie, of voel dit is swak van ons om dit te doen. Daar is hierdie geloof wat by ons posvat van kleins af, dat ek my eie probleme moet oplos, want dan het ek dit gemaak in hierdie lewe. En hierdie psalm praat so 'n bietjie anders oor selfstandigheid. Praat ook van die magtiges en die heersers, almal wat gedink het hulle kan op hulle eie klaarkom. En hulle is op die ou en die wat hulle pad verloor. Soos die psalm sê, hulle is die wat ronddwaal in 'n wilde wêreld sonder 'n pad. Die psalm kom wys vir ons wat is wysheid. Dis om ons afhanklikheid te verklaar teenoor God, teenoor mekaar. Dis amper asof die psalm vir ons sê, daar is 'n struikelblok waarvoor jy op jou uitkyk moet wees. En dit is wanneer jy jou hande toemaak en wanneer jy te bang is om te vra vir hulp. 'n Wyse persoon kom staan voor God en sê, help my asseblief. Dit is veral by kinders wat ons dit sommer net so mooi sien. Hulle vat die naaste hand wat oop is as hulle hulp nodig het. Nou om opreg te vra vir hulp is vir meeste van ons moeilik. Dit voel asof ons iets prys gee. Maar dit is juis wanneer ons onsself kwesbaar maak voor mekaar en voor God, wat ons nader beweeg aan die tipe lewe wat God vir ons kom gee. Hoe ervaar jy dit? Veral in 'n tyd soos hierdie waar ons besef hoe ons mekaar nodig het. Hoe voel dit vir jou as iemand anders by jou kom staan met oop hande en kom aanklop vir hulp? Hierdie psalm is voorgelees by groot aanbiddingsgeleenthede. In 'n woorde daar waar daar 'n klomp volgelinge van God by mekaar was. En daarom is hierdie psalm ook vir my en jou 'n uitnodiging om ons nederigheid nog 'n tree verder te vat en in die openbaar vir God dankie te sê vir sy hulp. Daar waar ons saam met ander dit doen en bely. Daarom sê vers 1, loof die Here, want hy is goed,
Aan sy liefde, aan sy versorging is daar geen einde nie. Dit is wat aanbidding is. Ons is die wat honger en gevoed is. Ons was gevangen gehou deur ons sonde, maar ons is bevry en ons proe die lewe. Ons was vastgevang in angst en vrees en wanhoop, maar God het ons gevul met hoop. En daarom is hierdie hoop vir ons 'n trekkrag wat ons vul met nuwe lewe. En dit is die soort hoop wat ons bevry uit moedeloosheid. En daar is min dinge so kragtig as om dit saam met ander gelowiges te kan bely. Waar het hoop jou die afgelope tyd niet laat kyk na jou lewe? Hoe het God se teenwoordigheid jou gehelp om weg te draai van emosies soos woede, angs en selfverwyte en te beweeg na hoop? Praat met die Here daaroor. God se geskenk van lewe, van versorging en voorsiening is bedoel vir die wat nederig genoeg is om te erken dat hulle God nodig het. Wat sal dit vir jou beteken om hierdie dag in nederigheid tegemoet te stap? Praat met die Here met dit wat nou in jou gemoed is. Here, dankie vir u voorsiening, vir u versorging wat my elke dag opnuut verras. Ek wil hierdie dag in nederigheid tegemoet stap. Daarom, Here, leer my om te loop, soos u saam met ons loop, om saam met die wat in rou is, te kan stap, sodat hulle blydskap sal ken, saam met die wat bang is te loop, sodat hulle vertroosting sal ken, en saam met die wat honger ly te stap, dat hulle sal smil totdat hulle beker oorloop. Soos u goedheid en liefde my volg, mag myne vandag my vriende en my vyande volg. Mag die bedreigings van my diepste vrese my nie verlam nie, maar mag ek die uitnodiging aanvaar en die huis van die Here, die plek van vrede, binnestap. Mag ek vandag die moed hê om op aarde te help bou wat u ons in die hemel beloof het. Amen.